In hierdie video is dit 230 hektaar en is van Ellisras af omtrent seker so 65 km, 650 meter Palala rivieroewer. Nou as jy nou wil weet waarom noem ek dit ontwikkelingsgrond? 70% van die mense wat my video's kyk, is nie subscribers. So druk op die subscribe knoppie, druk die like knoppie en skryf net jou kommentaar onder in die video. Hier is op hierdie stadium 30 koeie op hierdie plaas. Dis die grootste huis, so jy kan sien hier's nie eers deure en hier is nie 'n probleem met diefstal nie. Die eienaar het maar gesê is al 'n hele paar jaar hier, nog nooit 'n probleem gehad. Hy was vir 7 jaar niemand gewoon in hierdie huis. Kyk net, ek sien hier soos 'n ou van my lewe se platespeler wat seker uit die, of 'n draadloos wat seker uit die 19 voetseks dateer. Kom ons kyk 'n bietjie wat gaan hier binne aan. O, nee, daar is ook die draadloos is uit. Want hier was blykbaar twee mense, hier het blykbaar mense gewoon. Die oom wat die vorige eienaar was, het wou mense help en toe laat hulle hier bly en toe het hulle die huise verwoes. Hulle het maar alles verwoes want hulle het nie geld gehad vir kos en so aan. Kan ek jou meer vertel? Die grond is in 'n reghoekvorm. Hier is 'n Eskom punt. Hier is 'n, dit is 'n 25, ek kan nou nie gaan kyk nie, maar is 'n vermoedelike 25 kVA transformator. Kom ons kyk wat gaan hier aan in hierdie huisie. Is hier en ja, hier is van die koeie wat hier rond staan. Bly hier iemand? Wat is hier in? Dus ek mens moet net altyd kyk of hier nie perrebye is of enige soort van bye of ding wat hier uitspring. As 'n mens hierdie deure oopmaak, wat vlieg hier uit? Kom ons kyk. Nee, hier's niks. Hier's niks. Jy het seker op 'n stadium was hier iemand wat hier gewoon het. Maar daar's niks. So dis die res van die eiendom. Ek gaan nou nie die hele plaas vol rondry op hierdie stadium. Ek gaan met my drone vlieg en jy gaan al die plekke kan sien. Dit is in 'n BTW geregistreerde entiteit, jy gaan moet transporteer. Maar ja, dit is ontwikkelingsgrond hierdie, so nie te veel verwag wanneer jy hier langs kom. Waarom is dit ontwikkelingsgrond? Want hier is heel wat werk om te doen. Jy weet, 'n oom gewoon met Palala rivier, 650 meter Palala rivier. Ek was seker op hierdie grond, was ek seker so 12 jaar gelede, was ek eenmaal hier gewees. Toe was dit die vorige eienaar hier. Hy daar in daai huise gebly, maar soos jy in my video gaan sien, daai huise lyk maar dis onbewoond. Is hier besproeiing. Daar is ou lande op die grond. Wil jy 'n bietjie aandag hê? Daar's hy. Die koei het sommer so hier op my, van daar af op na my toe geloop. Ek het 'n oom gewoon in hierdie plek en ek dink dit was nog in hierdie huis gewees. En daar is ook 'n huis gewees. Kyk, hier's 'n uil. Kyk daar, daar's 'n uil op die vloer. En ons was nog in hierdie huis gewees. Ek wil net hier kyk, want in hierdie tipies van hierdie soort van eiendomme, van hierdie ou huise, daar's perrebye, nesse in wat hier is. So kom ons gaan kyk hier. Ek was toe nog daai tyd, ek het 'n motorfiets gehad. Wel, ek het nog steeds 'n motorfiets, maar ek het daar met my BMW GS 800cc al die pad van Ellisras af gery tot hier. En wat jy hier kan sien is, en daar is die rivier. Hier was seker die ou braaiplek gewees. Alles staan oop. Hier is op hierdie stadium is hier, oeps, hier is 30 beeste. Skaafplek is, mens kyk na die, mens die prys wil gaan onderhandel. Dit is in 'n reghoekvorm in 'n BTW geregistreerde entiteit. Jy gaan moet transporteer, want daar's ander eiendomme ook in die. So hier is 'n paar van die koeie. Wat koop 'n mens hier? Jy koop hierdie grond. My naam is Gerrie Erasmus. Ek maak video's van wildplase en landbougrond. As jy dan net die grond in die mark sit te verkoop, praat met my en ek wens jou 'n winsgewende dag.